Uurglas word gebruik om tyd mee te meet. Tyd wat uitloop, tyd wat verlore gaan. En dit is baie keer die beeld wat ons heg aan 'n uurglas. Wanneer ons hom omdraai en die sand van die een helfte na die ander helfte vloei, sien ons hoe tyd uithardloop. En by baie van ons skep dit 'n angstigheid, want dit is tyd wat verlore gaan. Dit is 'n oomblik nader aan die dood. Moenie verder stil sit nie, maar kom aan die beweeg, want tyd gaan verlore. Maar wat as ons daardie uurglas omdraai en ons denke en ons gedagtes omdraai, dat ons dit eerder so sien, dit is tyd wat kosbaar is in die teenwoordigheid van die Here. Wat as ons dit so sien, as daardie tyd wat verbygaan waar ons die Here ontmoet het, waar ons met geduld saam met die Here leef, rustig, elke kosbare oomblik sien as 'n oomblik saam met die Here. In Genesis 21 lees ons die verhaal van Abraham en Sara en hoe hulle geduldig moes wag vir daardie belofte en daardie verbond wat die Here met hulle gesluit het. Daardie kosbare elke oomblik in God se teenwoordigheid, waar God elke oomblik kosbaar met hulle gewerk het. Wanneer ons dink aan ons lewe, is dit vinnig 'n gejaag. En dan draai ons daardie uurglas en dan word dit baie vinnig vir ons tyd wat verlore gaan. En ons wat vinniger moes spring. Maar mag ons uitgedaag word deur hierdie uurglas as 'n oomblik om rustig te kyk in hierdie kosbare oomblik. Waar roep die Here my? Waar hoor ek sy stem? Waar sien ek hom werk? Mag ons vir daardie uurglas kyk en besef elke oomblik, elke korreltjie wat daar af beweeg, is 'n kosbare, besondere oomblik saam met God. Mag jy dit so ervaar, mag jy dit raak sien. Here, ons Here, raak elke een aan, sodat ons daardie kosbare oomblikke wat loop saam met U kan raak sien, saam met U kan voel en ervaar. Here, daar waar ons voel partykeer die lewe is 'n gejaag en daar waar ons voel tyd loop uit, neem daardie gedagtes weg, maak dit rustig in ons en wys ons eerder op hierdie kosbare oomblik saam met U. Daardie kosbare tyd wat ons saam met U het en wat ons kan raak sien. Maak ons oë, ons harte en ons ore nou oop, sodat ons dit kan sien. Amen.